Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Watter leuns glo jy oor jou lewe? Wat hoor jy die vyand vir jou fluister terwyl jy in die spieël kyk? Terwyl jy aan jou ouerskap of verhoudings dink? Terwyl jy nadink oor waar jy op hierdie oomblik in jou lewe is? Wanneer jy dink aan wie jy is, dink jy dinge soos: Ek is 'n mislukking. Ek is 'n slegte ouer. Ek is eenvoudig nie goed genoeg nie. Hierdie leuns word dikwels in ons harte geplant en meeste van die tyd herken ons dit nie eers as 'n leuen nie. So ons stem saam met dit. En dan kyk ons rond in ons lewens en fokus dan op al die dinge wat moontlik kan bewys dat hierdie leuns waar is. En ons ignoreer alles anders wat ons anders vertel. Besef jy hoe jou lewe verander en beïnvloed kan word deur net een leuen te glo? Die vyand weet hoe om leuns te gebruik om ons te keer om ons Godgegewe potensiaal uit te leef. Hy gebruik dit om ons onseker oor onsself te laat voel. Sy leuns hou ons ook gevange in bitterheid. Sy leuns steel al ons vreugde en vrede. Johannes 8 vers 44 sê: Wanneer hy leentaal praat, is dit volgens sy aard, want hy is 'n leienaar en die vader van die leuen. Nou, ons kan nie keer dat gedagtes in ons kop opkom nie. Maar jy kan beslis ophou om daarmee saam te stem. Wanneer hulle in jou gedagtes opkom, het jy die mag om te sê: Ek stem nie saam met dit nie. En wanneer jy dit doen, breek jy die mag van die vyand. God vermaan, maar die duiwel aan die ander kant veroordeel. Vermaaning wys die weg na verandering, maar veroordeling laat 'n mens net sleg voel. Moenie leuns glo nie. Vervang dit eerder met God se waarheid. Jy sal vind dat hoe meer jy dit doen, hoe makliker is dit om die verkeerde stemme te herken en daarteen te gaan. God se Gees woon in jou. Hy het reeds die vyand verslaan. Moenie dat leuns jou keer om die oorvloedige, vervulde lewe te leef waarvoor Jesus gesterf het nie. Here, U begeer dat ek in die waarheid sal wandel as U kind. Lei my deur die Heilige Gees om te onderskei tussen U stem en al die ander stemme daar buite. In Jesus naam bid ek dit. Amen.